Machines hier op die plaas is gebruik dat hulle laas gebruik vir kuilvoer. Jy kan sien op die video dat hy die eerste keer die seil draai in die stoor het hy gestaar. Ek het nie gedink ek gaan hom kom staar nie, maar ja, as dit nog gou kom was. So ek dink nie dis 'n overfueling wat hy bietjie het. Behalwe dit is dink ek nie is 'n slegte masjien hierdie.